Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons is besig om die woorde van Jesus baie persoonlik te maak, asof Jesus met ons direct praat. En ons is nou al so amper hier teen die einde van Jesus se lewe, waar hy gevange neem op pad is na die kruis toe. Maar kom ons kyk, asof Jesus met ons direct praat. Johannes 18 vanaf vers 4 af. Hy sê, Jesus was nie verbaas nie. Hy het geweet wat op hom wag. Toe die klomp soldate by die tuin aankom, stap Jesus na hulle toe. Vir wie soek julle? Vra hy. Jesus wat van Nazareth afkom, sê hulle, wel, dit is ek, antwoord hy. Toe die soldate hoor wat Jesus sê, het hulle verskrik teruggeduins en oor mekaar geval. Jesus herhaal toe sy vraag, vir wie soek julle? Jesus van Nazareth, sê hulle weer, maar ek het dan vir julle gesê, dis ek, as julle my wil hê, los hierdie ander dan uit. Ek dink ons kan baie speel met hierdie woorde, die vraag, wie soek jy? Ek dink dis die vraag in ons allemaal se harte, dis die vraag van die mensdom, waar soek jy hulp, na wie soek jy, wat is vir die antwoorde van die lewe, die doel van die lewe, die purpose van alles, wie soek jy? Ek dink baie mense soek eerst na hulle self, jy wil net jouself ontdek, jy wil net weet wie is ek. En Jesus kom hier uit en hy vra, wie soek jy? Is een baie dieper vraag as net hierdie antwoord. En dan sê hulle, ons soek na Jesus van Nazareth en dan sê hy, dis ek. Hy gee die antwoord van, dit waarna jy eindelijk soek, is ek en ek is reg voor jou. En jy sien my nie raak nie, in hierdie geval val hulle oor hulle eie voete, sê die skrif. Jy sien hulle dink hulle soek Jesus van Nazareth, een man gebore, een story, een verhaalkie, iemand wat gesterf het, maar as jy regtig by Jesus uitkom, het slaan jou hart, dit tref jou diep, het verander jou hele lewe. En hier is die vraag, soek jy, na wie soek jy? En het jy al die antwoord gekry? Dis ek, Jesus staan by jou, voor jou. Hy is baie keer reg voor jou, en jy sien hom nie raak nie. Hier is een groot gedeelte, en ek en jy kan baie daarmee speel, maar die vraag is, het jy al uitgefigur, na wie soek jy? En het jy al ontdek, jy soek na Jesus, en het jy al ontdek, hy is eindelijk reg by jou, en het jy al in jou binneste oor jou self gevallen en sê, Here, ek het jy nodig, ek moet tot bekering kom, my sonde verwoes my, ek soek Jesus. Kom ek en jy bid het saam. Hemelse Vader, dankie vir die vraag wat in die geskiedenis neergeskryf is, maar nog vandag, duisende jare later, hart in my hart slaan, na wie soek ek? En die antwoord is, ek soek na die werklike, ware lewe. En dan sê Jesus, maar dis ek, hier is ek, reg voor jou, by jou. En as ek het hoor, dan wil ek my sonde bely, ek wil u aanneem, ek val oor myself en ek kom achter, ek het u nodig. Dankie daarvoor, Here. Dankie vir die ontmoeting. In Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.